Daar word vir 'n vale gewip en geweef in veldfokus vanaand. 'N Grondeekoring staan sy man teen 'n cobra onder groot applous van sy familie, terwyl swart mambas 'n passievolle danspassie uitvoer. Goeienaand en welkom. Ek hoop jou oë is goed geoefen, want party van die diere in vanaand se program het blitsige reflekse. Kyk 'n bietjie na hierdie dapper grondeekoring wat Melanie Kwan in die Galagadi Oorgrenspark afgeneem het. Gewoonlik sien mense hoe grondeekorings daardie lang boskasiesterte van hulle soos 'n sambreel teen die warm woestynson gebruik terwyl hulle kos soek. Maar in hierdie geval kom dit baie handig te pas teen die massiewe Kaapse cobra, ook bekend as 'n koperkapel of geelslang. Kyk net hoe die eekoring om die groot slang ronddans en sy stert in alle rigtings waai om die fokus van sy kop en res van sy lyf af te trek. Hy lyk omtrent soos 'n Spaanse stiervegter wat sy vlag vir 'n verwoede bul swaai. Die slang maak aggressief bakkop en probeer naby genoeg kom om die dodelike byt toe te dien. Maar die eekoring is veel sterats. Hy storm aanhoudend nader en val weer terug. Dit lyk of sy plan is om die roofdier genoeg te treiter dat hy moeg raak vir hierdie speletjie en 'n makliker maaltyd gaan soek. Volgens Melanie het die hele eekoringfamilie wat op aandag gestaan het om die geveg dop te hou, so 'n keel opgesit dat daar sekerlik nie 'n dier in die omtrek was wat nie van die drama bewus was nie. Het jy geweet grondeekorings reageer verskillend teenoor spesifieke roofdiere afhangende van wat hulle ma se blootstelling en reaksie was terwyl hulle nog in die baarmoeder was? Die ma skei sekere hormone soos kortisoon en kortikosteroon af wanneer sy roofdiere teekom en alarm maak. Die ongebore kleintjies binne haar absorbeer dan van hierdie chemikalieë wat eendag hulle reaksie op roofdiere beïnvloed. So van ongelooflike ratsheid gepraat. Kyk net na hierdie video wat Rikus Groenewald ingestuur het van 'n trop willehonde wat 'n ongelukkige vlakvark in 'n vlak gat ingejaag het. Die willehonde gee nie so maklik op nie en begin te grawe. Tipies van willehond gedrag, waai die sterte soos vla rond terwyl hulle die vlakvark uit die gat uitsleep. Hulle hap hap na die groot vark se agtersteewe en maak seker dat hulle uit die vlaimskerp tande se pad bly. Jou wat leeu's het al 'n wye sirkel om 'n vlakvark hierdie grootte gestap, maar die willehonde se getalle gee vir hulle die voordeel oor die gedigte dier. Dis nie te lank voor hulle die vlakvark baas raak nie en begin vinnig vreet, terwyl die arme dier nog lewe. Dit mag dalk na 'n uiters wrede manier lyk om 'n dier dood te maak, maar is in werklikheid genadiglik eintlik baie vinniger as ander roofdiere. En volgens Rikus, voor hy sy ook kon uitvee, was die vlakvark bokveld toe en binne in die willehonde se pense. Of is dit nou varkveld? Het jy geweet die gemiddelde grootte trop van 8 willehonde kan 'n 100 kg vleis binne 15 minute verorber? Hierdie paar swart mambas is net so dodelik. Maar hier is hulle nie agter kos aan nie. Die dans wat Boet van der Westhuizen afgeneem het, gaan alles oor die skoner geslag. In die onder ons sie vleg die lywige groot slange hulle kragtige liggame in een en lig hulle bo-lywe hoog bo die grond op. Swart mambas is besonder gespierd en kan 'n derde van hulle lengte van die grond oplig terwyl hulle steeds voortsing. Gedurende 'n paar seisoene in die somer sien mens heelwat meer van hulle omdat die slange geweldige lang afstande kan aflê op soek na maats. Hulle wedywer vir paringsregte deur so met 'n teestander verstrengel te raak om sy krag en uithou vermoë te toets. Die swakker mannetjie gooi gewoonlik handdoek in en maak dan spore. Wel, ten minste 'n spoor. Gewoonlik sal hulle mekaar nie probeer pik wanneer hulle beklei nie, omdat meeste slange immuun is teen hulle eie gif.
Het jy geweet, swart mambas is van die vinnigste slange ter wêreld en kan snelhede van tussen 11 en 19 km per uur haal. Ek gaan met hierdie baie ongewone stel foto's wat deur Trevor Barnett in die Kruger Wildtuin geneem is eindig. Dis nie eintlik ongewoon om 'n luiperd te sien aas nie. As daar 'n stukkie vleis rond lê, sal hulle hulle self enige tyd help. Maar dit is buitengewoon om 'n dooie baba olifantjie te sien. Die droogte in die Kruger Wildtuin was moontlik net te veel vir die ou klein diertjie. En sy trop moes noodgedwonge aanbeweeg op soek na water. Gewoonlik sal ma-olifante vir dae lank by hulle kleintjies se liggaampies waak. Mens kan sien dat die trop sand oor die lyfie geskop het. Tipies van olifante wanneer een van hulle troplede doodgaan. Dit raak mens nogal om dit te sien. Maar aan die ander kant is dit weer 'n gelukskoot vir die luiperd. Veral omdat sy eerste op die toneel verskyn het. Die uitdaging nou is vir haar om deur die dik vel te kom. Maar rondom die maagie is dit makliker. Sy sal vinnig moet werk, want so 'n maaltyd gaan verseker meer belangstellendes lok. En sodra die geheim uit is, sal sy haarself aan die roofdier rangorde moet onderwerp en die pad vat. In moeilike tye soos met 'n droogte, voel mens maklik jammer vir die plantvreters wat regtig swaar kry. Maar dis ook goed om te onthou dat sulke tye deel is van die groter siklus van die lewe. En vir 'n veranderingkie is dinge so klein bietjie makliker vir roofdiere soos hierdie luiperd. Op daardie bittersoet noot sê ek goeie nag. Dankie vir die lekker opwindende en emosionele inskrywings. Stuur asseblief vir ons nog. Ons e-posadres is info@5050.co.za.